Welkom by hierdie week se stil word. Weet dat jou paar minute se een kan sit en op die Here wag nooit tyd mors sal wees nie. Maar dit jou sal help om vrede te vind, rus te kry, wysheid te ontvang en te beleef dat God nooit ver van jou af is nie. Soos Paulus in Handelinge 17 vers 28 skryf, mag jy beleef dat jy in hom leef, beweeg en is. Word stil en beleef dat hierdie God van jou in jou is en op hierdie oomblik baie naby aan jou is. Jy onthou dalk die liedjie van Bobby McFerrin wat lees, "Don't worry, be happy. In every life we have some trouble. When you worry, you make it double. So, don't worry, be happy." Ja, ons wil allemaal graag die hele tyd happy wees. Maar op 'n manier weet ons dat dit nie so eenvoudig is nie. Mense is regtig nie altyd dik van die lag nie. Ja, soms kry ons het reg om tydelik alles een kant te skuif en die oomblik te geniet. En ja, tussen hakkies, dis baie belangrik. Maar môre weet ons dat ons weer die realiteite, die eise van die lewe en die styl opdraandes in die oë moet kyk en dit weer moet hanteer. Ons sukkel veral om ware vreugde te hê as dit met ons baie druk gaan. En as ons lewens om baie redes uit beheer uitspin, ons oorweldig, moeg en moedeloos voel. Ja, dat ons soos die tipiese rot op die wiel bly hardloop het en toe nêrens gekom het nie. Psalm 37 het my nogal gehelp om 'n paar waarhede te leer oor hoe om, ondanks alles, tog vreugde en vrede te beleef. Hoor die woorde in vers 4 tot 7. Wees elke oomblik bly dat jy die Here ken. Hy sal sorg dat jy kry wat jy wil hê. Stel jou lewe elke dag in die Here se hand. Vertrou op hom. Hy sal vir jou sorg. Hy sal jou op die regte pad hou. Ja, buig laag voor die Here. Wag op hom sonder om te veel te sê. Wat hoor ons in hierdie skrif? Ons hoor dat God ons nie dryf nie. Dat hy nie aan ons riglyne en maatstawwe stel wat ons moeg, gespanne en moedeloos maak nie, maar dat hy ons roep om in sy rus te reis, omdat hy reeds in die toekoms is. En omdat hy vir ons wil sê dat ons hom kan vertrou. Dan sê hy, hy sal ons ongedrewe, maar geroepe op die regte pad hou. As jy oorspanne voel en beleef dat jou vreugde weg is, word dan vandag rustig in die God wat soveel groter as ons is, soveel verder as ons kyk, en ons met 'n sagte stem roep en sê, dat ek en jy maar regtig met groter rustigheid kan leef. Regtig kan opbou om onsself so te dryf en so te jaag. En dat ons eerder kan fokus op God wat ons roep. Op ons roeping in en deur die God wie se juk sag is. Hoor jy dit? God roep jou vandag vanuit sy toekoms, vanuit sy groter prentjie en sê dat jy saam met hom met rustigheid kan leef. Dat hy regtig in beheer is. Dat hy die God is wat alles kan en sal laat gebeur. Natuurlik moet ek en jy ons verantwoordelikhede nakom, maar om uitermate gedrewe te wees en te dink dat ons die wêreld op ons skouers moet dra, dis die dinge wat ons moeg maak, wat ons uitput en moedeloos maak. Word iemand wat minder as 'n gedryfde mens leef deur die wêreld en sy dinge wat jou so gespanne maak, saam met hom te hanteer. Vra hom om jou te help om die regte prioriteite te hê, om tyd te maak vir dit wat belangrik is, vir wie belangrik is, en word dan rustiger in die wete
dat jy 'n God het op wie jy kan hoop. 'N God het wat die wêreld, die planete, die heelal in sy hand hou. Wat jou in jou lewe, jou toekoms veilig in sy hart dra. Ja, leef rustiger in die wete dat daar 'n God is en dit toe nie ek en jy is nie. Kom ons bid saam. Here, ek besef vandag dat ek dikwels so hard probeer om alles vir almal te wees. En dan dryf ek myself tot moeg wees toe. Dan dryf ek myself weg van myself af, van u af, van ander af. En Here, daar's geen vreugde te vind daarin nie. Help my om in en deur alles te weet dat ek maar net kan doen wat ek kan. En dat u sal doen wat U is, die heilige, almagtige, alwetende God, wat die wêreld, ons land, ons familie, my werk, wat vir my styf in U hand vashou. Here, ek haal vandag diep asem in die wete dat U groter is as wat ek ooit kan dink, en dat ek maar net kan wees in U. Amen.